Jy het reg gehoor, die volgende afsynlaagweerstelsel gly oor die Suidweskus en alhoewel dit dieselfde weersisteem is wat die wydverspreide vloede veroorsaak het net so oor 'n week terug in dele van die Karoo en die Suid-Kaap, is hierdie afsynlaag darm heelwat swakker en hy gly ook maar net hier oor die suidweste. Dan oos van hom verwag ons storms die volgende paar dae in dele van die Noord-Kaap, die Karoo, Klein Karoo en die Suid-Kaap, maar darm nie daai hoeveelhede reën wat ons 2 weke terug gesien het nie. Maar onthou, daai areas is kwesbaar en die riviere loop sterk, so asseblief wees maar nog steeds versigtig. Ons reënvalkaart wys dat meeste van die storms gaan ontwikkel hier in dele van die Karoo en dan gaan hulle versprei hier oor die Wes-Kaap, die Klein Karoo en hierso oor die Suidkus beweeg. Kaapstad kan ook 'n donderstorm kry, so moenie verbaas wees nie, maar meeste van die storms gaan hier ooswaarts wees, hier in die res van die Wes-Kaap en dit sal dan versprei al langs die Suidkus. Dan het ons ook 'n kuslaag wat ligte reënbuie of donderstorms gaan inbring vir die Ooskus en die aangrensende binneland en dan landige vloei wat verantwoordelik is vir daai cumuluswolke wat ontwikkel daar in die noordooste met 'n 30% kans dat 'n ligte reënbui kan val in dele van Limpopo en die Laagveld. Saam met daai laagdrukstelsel verwag ons 'n fris tot sterk suid-suidoostewind, meestal vanaf die kus en oor Kaappunt. So dit is waar die weerdiens 'n vlak 2 waarskuwing uitgereik het vir skadelike winde en ook 'n fris ooste tot 'n suidoostewind wat gaan waai langs die suidkus. Nou kom ons kyk na die Wes-Kaap en ons kan sien dit gaan gedeeltelik bewolk tot meestal bewolk raak en dan gaan die storms opsteek. Soos genoem, storms kan naby aan Kaapstad beweeg of oor die moederstad, maar meeste van die storms gaan hier ooswaarts ontwikkel in areas soos Robertson, later Swellendam, Laingsburg met verspreide donderbuie wat gaan beweeg daar oor Beaufort Wes en later oor dele van die Klein Karoo en die Suidkus. En soos genoem, hierdie storms kan hier en daar 'n vinnige swaar reënbui veroorsaak, maar ons verwag nie soveel reën soos so 2 weke gelede nie. En dan gaan 'n paar van daai reën- en donderbuie beweeg oor Nelson Mandela Bay. Toe kuslaag gaan hierdie aanlandige vloei veroorsaak en daarom gaan enkele reënbuie of donderstorms ontwikkel oor die kusgebiede van die Oos-Kaap en die aangrensende binneland en dit sluit ook in die kus van KwaZulu-Natal met temperature daar so in die middel 20s. 'n Koue oggend vir Vryheid en Newcastle net 6 grade, later 'n sonskyn dag, maar ook maar net 'n maksimum van so 19. Miskolle vroeg die oggend in dele van Mpumalanga en dan later bly dit koelerig oor die Hoëveld. Temperature bereik nie eers 20 nie, maar middel 20s vir die Laagveld en die Kruger Nasionale Park. Dan verwag ons weer heelwat cumuluswolke wat gaan opbou hierso in Limpopo met 'n 30% kans dat 'n ligte reënbui hier en daar kan val. Selfde vir Noordwes, die wolke gaan opbou, maar daar's 'n skraler kans vir reënbui in die ooste. Ek dink dit gaan maar hoofsaaklik wolke wees met temperature wat ook maar so net 20 bereik. Dan in die Noord-Kaap het ons daai boligtrog wat donderstorms gaan veroorsaak hier in die omgewing van Upington, maar meeste van die stormweer gaan ontwikkel hier in die omgewing van Carnarvon en ooswaarts van Sutherland en dan sal dit versprei hier oor die grensgebiede van die Wes-Kaap en die Karoo. 'n Paar van daai storms gaan heelwat later die weste van die Vrystaat bereik, maar dit gaan hoofsaaklik 'n meestal sonskyndag wees in die Vrystaat. En dan gaan daar ook heelwat middelvlak cumuluswolke opbou in Gauteng, weer eens met 'n skraal kans van 'n ligte reënbui en temperature net so bo en onder 20 grade. Ons beweeg nou na ons buurland toe en ons kan sien dit gaan 'n meestal sonskyndag wees in die suide. Miskolle die oggend in die omgewing van Lüderitz 27 in Mariental, 22 in Windhoek en 'n droë dag vir die noordelike gebiede. Dan Woensdag het ons steeds daai afsynlaagweerstelsel wat stormweer gaan bring vir dele van die Noord-Kaap, die Karoo, die Klein Karoo en reënbui langs die Suidkus en gedeeltelik bewolk hier in die weste asook in die ooste met temperature so rondom 20. Dan verswak daai stelsel teen Donderdag, maar ons het 'n trog nou in die laer vlakke van die atmosfeer wat nou weer donderstorms gaan veroorsaak in 'n lyn hier oor die Noord-Kaap, strek oor die sentrale gedeeltes tot in dele van die Oos-Kaap. Wel, dis al van my af. Geniet jou dag.